Hallo mooikies, welkom terug. Dit is tijd voor ons volgende Sabbatskoolles. Vandaag is ons bij les 9 van die vierde kwartaal. Ons story vandaag se naam is Terug naar die toekomst. Ons geheetekstvers kom uit Joshua 23 vers 14 en dit sê, Julle weet dat nie een van die beloftes wat die Here julle God vir julle gegee het, het al ooit gefaal nie. Die boodskap is dat ons weet dat God sy beloftes hou, omdat die Bybelprofesie waar word. Carlos het geweet hoe om fiets te ry, maar sy kleinsus Sarita het nie. Sarita het gewens dat sy kon leer. Carlos, sal jy my leer fiets ry? Het sy gesmeek. Ek sal jou môre na skool begin leer, het Carlos beloof. Ek wil nou na Johan se huis toe ry. Die volgende dag na skool het Carlos sy fiets uitgeklim. Sarita het na hom aangehardloop toe gekom, maar Carlos het gesê, Ek sien jou later, Sarita. Johan het my gevra om saam met hom te gaan bal speel. Sarita het begin huil en gesê, Maar jy het beloof om my vandag na skool te leer? Carlos het geantwoord, Ek wil dit nie vandag doen nie. Johan wacht vir my. En het weggeruim. Het Carlos sy belofte nagekom? God verbreek nooit sy beloftes nie. Hy het nog altyd gedoen wat hy beloof het en hy sal altyd. God het aan die Jode 'n koning beloof wat hulle sou red en vrede sou bring. Jy kan dit lees in Micha 5 vers 1 tot 5. Hulle is vertel waar hy gebore sou word. Uit Bethlehem sal een kom wat heerser oor Israel sal wees, wie sy oorsprong van ouds af is. Van ouds af. 700 jaar later is 'n baba in Bethlehem gebore. Hierdie baba se geboorte is aangekondig deur engele uit die hemel. Hy was Immanuel, wat God met ons beteken. Hy sou sy volk van hulle sondes red. God hou sy beloftes. Micha die profeet het gesê dat die beloofde heerser herder sou wees oor sy kudde. Sy grootheid sou tot aan die eindes van die aarde wees. Dit was 'n opwindende belofte, want die Jode is vir baie jare soos bediendes behandel. Seker genoeg, toe Jesus groot geword het, het hy homself die goeie herder genoem, wat sy lewe vir sy skape aflê. God hou sy beloftes. En Jesus het sy lewe afgelê vir die sondes van almal in die wêreld. God het meer oor Jesus deur die profete beloof. Jesus sou ly en sterf om sy volk van hulle sondes te red. Jesaja het ook geskryf dat Jesus vertroud was met lyding. Hy is ter wille van ons ongeregtighede verbrysel. Deur sy wonde het hy ons genees. Die Here het die ongeregtigheid van almal op hom gelê, want hy het die sonde van baie gedra. Dis in Jesaja 53 vers 3 tot 12. Ja, Jesus het regtig gesterf om jou en my te red. God hou sy beloftes. Een sabbat nadat Jesus hier op aarde gewoon het en groot geword het, was hy in die sinagoge. Hy is genooi om uit die Bybel van daardie tyd te lees, die rolle. Jesus het gelees van 'n belofte van Jesaja. God sou iemand salf om goeie nuus aan die armes te verkondig, vryheid vir die gevangenes te verkondig en die gevangenes uit die duisternis vry te laat. Almal het fyn geluister. En toe Jesus die boekrol opgerol het en dit oorhandig het om te bære, het hy gesit en hy die besprekingsdeel van die diens gelei. Vandag word hierdie skrif vervul in julle gehoor, het hy aangekondig. Hy het duidelik gesê, ek is die persoon wat beloof is. Hierdie belofte word nou waar. Nou is dit ons tyd, die tyd van die einde. En ons wag vir die laaste van God se beloftes om vervul te word. Die belofte wat engele gegee het net nadat Jesus terug is hemel toe. Onthou jy dit? Hierdieselfde Jesus, wat van jou weggeneem is in die hemel, sal terugkom op dieselfde manier wat jou om in die hemel sien opgaan het. Jesus het self gesê, ek sal terugkom en julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Al die ander Bybelbeloftes van God het waar geword, en hierdie een sal ook. Ons kan hierdie belofte glo, want God kom al sy beloftes na. Jesus sal weer kom.